Die wildbedryf het doodgeloop. Daar is nie meer 'n toekoms daar nie. Ja, dit is die stellings wat ek soms hoor van ouers wie se kinders die wildbedryf wil betree. Maar as jy net die statistieke kyk vir 2022, laas jaar, het daar ongeveer 7000 oorsee jagters Suid-Afrika besoek. Hulle het elkeen 'n gemiddeld van ongeveer 15000 dollar hier spandeer. En as jy dit bereken, komme by totaal uit van 1.9 miljard rand. Ja, dis er waar dat die COVID-19 beperkings van 2020 en 2021 alle besighede swaar getref het, maar al veral die toerismebedryf. Dit was 'n uh, madonker tye geweest, maar kan jy sê die lig breek nou weer deur. Die gewone wildmark en die jagbedryf is besig om nou vinnig te herstel. Maar waar kom hierdie stellings vandaan dat die wildbedryf doodgeloop het en of dat die wildbubble gebars het? Wat ek gou vir julle verduidelik. Jy sien wild het slegs 3 waardes. 'n Jagwaarde, 'n vleiswaarde en ekotourismewaarde. Die bubble waarna daar gepraat word wat gebars het, het slegs betrekking gehad tot die sogenaamde skaars wild en die kleervariante. Hierdie was 'n tydelike mark wat geskep was en gedryf was deur vraag en aanbod. En die vraag na hierdie diere was hoog, veral deur lokale boere en beleggers wat 'n finansiële geleentheid daarin gesien het. En daarom die uitermate hoë pryse wat op die einde betaal is. Jy sien hierdie diere het nie werklik voldoen aan die drie ware waardes van wild nie omdat die buitelandse jagters, ons kliënte en die toeriste, die eindverbruiker nie regtig daaraan belang gestel het nie. En toe dat ons deurdat ons die diere intensief begin teel het, het dit toe gelei dat daar 'n oormaat in die mark van hulle is wat toe weer veroorsaak het dat die vraag aanbod daarna drasties geval het. Ehm uh, baie mense wat toe geld daarin belê het en veral later het baie geld baie vinnig verloor. En dit het toe 'n negatiewe sentiment oor die wildbedryf tot gevolg gehad. En dis waar die stellings vandaan kom dat die wildbedryf plat geval het. Die kort antwoord is dus daar is versekerde toekoms in die wildjag en ekotourisme bedryf van Suid-Afrika, wat die statistiek van 2022 bewys het. Die wildbedryf het wel baie verander oor die laaste paar jaar met wildboerdery wat nou absolute wetenskap geword het en plaasbestuurders wat nou hulle storie moet ken. En daarom is die regte natuuropleiding nou meer krities as nog ooit tevore. Dit skep dan juis pykgeleenthede vir goed opgeleide en hardwerkende jong mense wat die wildbedryf wil betree. Ek hoop dit antwoord julle vrae.